Jy vir 'n verkoper 'n wenk moes gegee het vandag wat jy geleer het uit die proses, wat sou dit gewees het? Ek dink 'n mens moet realisties wees. 'n Mens moet nooit jouself, ek probeer nou die regte woord soek. Jy moet nooit droom jy gaan nou jou gewone huisie verkoop vir 50 keer die bedrag wat jy hom gekoop het nie, want dit is nie realisties nie. In die tye waar ons leef vandag, ons moet realisties wees oor ons verwagting. En ek dink dit is ook maar 'n positiewe gedeelte van die proses met julle, want julle die ordentlike analise gaan doen en gaan sê hierdie is die realiteit van wat jy kan verwag. En dit maak dit makliker ook om te aanvaar in die proses, want dan dink jy nie, okay, ek wil nou, dis soos as jy sê jy wil 'n Ford bakkie koop. Jy kan nie by hierdie garage vir 200 en die volgende een vir 500 koop, presies dieselfde model, presies dieselfde kilometers nie, as ek dit so kan vergelyk. So dit het dit makliker gemaak om te verstaan hoe die mark werk, want ons sit nie en werk in dit elke dag nie. Jy is nou maar net 'n normale mens wat jou huis wil verkoop. So ja. Presies, so dis prys. Dis 'n goeie een. Prys is eintlik waar alles gaan begin. Dit gaan kopers weghou of trek. Ja.